Hallo CP's, vandag is ons eerste preekles en jy gaan vandag 'n kompetisie hê. So jy gaan nou eers hierdie video gou stop, dan gaan jy 'n papier haal en wel almal in die familie kan saam speel want dis groot kompetisiedag vandag. So stop gou, gaan haal die papier. Reg, jy is terug en vandag werk dit so. Kom ons hersien gou net alles. Onthou julle, ons het was besig met notasie. Noot A, ek sien waar die note lê. Die alfabet is 8 note. Ons werk met C, D, E, F, G, A, B en C. Dankie Teddies dat julle vandag saamhelp. Hulle is mooi netjies agter die masker so hulle kan saamhelp. Dan is daar 2 sleutels, onthou julle, G sleutel en die F sleutel. Ons werk nie met die 5 lyne van die F sleutel nou nie. Ons hersien net die regterhandse sleutel, want die G sleutel is regterhand sleutel, die F sleutel is die linkerhandse sleutel. 5 lyne, 5 lyne, hierdie is 'n balk en daar is 'n balk, maar goed, kom ons hersien gou, sit gou vir jou hand voor jou, reg, onthou jy hoeveel lyntjies het ons, jy is reg, 1, 2, 3, 4, 5, 5 vingers, kom ons hersien hulle gou, onderste ene is E vir elke, goeie, boer, drink, Fanta. Bo kan die balk is F en G. Onthou jy dit? C, D, E, F, G, A, B, C, D, E, F, G. Die alfabet loop net, maar ons onthou hom net op ons vingertjies. Spasies is F, A, C, E. Goed, kompetisie 1. Kompetisie 1 gaan ek net die lyntjies vir jou wys. Jy skreeu uit en jy maak 'n merkie as jy hom reg het. Goed, en na die tyd tel jy hele merkies op, maar hier is kompetisie 1. Ons begin makkelijk, net lijntjies. Goed, jylle gereed, hier gaan ons. En, middelsee, elke, goeie, boer, drink, Fanta. En, nou die mekaar, ok, hier gaan ons. G, E, B, F, E, C, E, B, G, D, F. Dis die lyntjies. Trek 'n streepie. Julle sal net nou optel na die video, dan kan julle optel en dan gaan die dinge lekker aangaan. Kompetisie 2. Spasies. Goed, gaan ons. B, G vir Gogga. F, A, C, E. Deur mekaar. A, F, C, E, D, G, F, E, A, C, F, D. Maar dan sê, lyntjie tussen die twee. Kompetisie 2 is klaar. Nou, kompetisie 3 gaan ons alles die mekaar wys. Ek sal 'n bietjie stadiger en dan kyk ons wat gebeur. Is julle gereed? Golfstok is gereed, kinders is gereed. En 1 2 3 go. C, F, G, G sleutel. E, G, C, E, G, E, B, F, G, C, D, F sleutel. Wat is hierdie ding? Balk. Notasie. Laaste ene. C. Trek 'n lyntjie. Wel CP's, speel hom oor en oor en oor, tot jylle allemaal reg het. Want hoe meer mens lees, hoe vinniger gaan jy kan note lees. Ek kan nie wag om in die klas te kom nie, want dan gaan ons die klaviertjies uithaal en ons gaan baie mooi kyk waar is al die note en dan lees ons musiek. En dit is die lekker. Die wenner by die huis, maak nie saak wie dit is nie, kan kies. Moet sy bed opgemaak word of haar bed opgemaak word môre of koffie
of nie skorrelgoed was nie, of enige taakie mag jy vir die res gee, wat nie joune is nie, want jy het gewen vandag. Mooi so, CPS. Hierdie week is daar nog 2 speletjies wat op pad is. Ek kan nie wag nie. Lief julle!